Goeiemôre almal. Vrydagoggend, vandag is dit die 10de April die jaar 2026, 'n lieflike dag geskenk deur Abba Vader vir ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Vanoggend wil ek vir jou sê, moenie God verlaat nie. Dit is uiters belangrik. Hosea 4 vers 6 sê, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Maar ek wil nie net dit deel nie, maar gaan weer hier uit die Bybel in praktyk vir ons 'n bietjie deel. Nou hulle sê hierso gegiet in die vorm van 3 regsgedinge met bepaalde onderlinge ooreenkomste ontbloot die Here die volk se sondes. Die geklaagdes word genoem, die oortredings word in meer besonderhede blootgelê en die onafwendbaarheid van die oordeel word beskryf. Verskillende persone staan skuldig oor die afvalligheid in Israel, maar die priesters ontvang die meeste blaam, omdat hulle die godsdienstige leiers is. 'n verdere kenmerk van die gedeelte is die teenstelling en omkering van omstandighede. Die hoofklag is dat die priesters hulle belangrikste taak nagelaat het, naamlik om die volk tot toewyding aan en tot kennis van die Here te onderrig en te lei. Hulle was veronderstel om die volk in die wil van die Here te onderrig, maar het dit nagelaat. Daarom sal hulle van hulle ampt onthef word. Daarmee is die groot verantwoordelikheid van die geestelike leiers beklemtoon. Dit kan nie maar net afgeskeep word nie, want die resultate sal in die optrede van die volk sigbaar word en dan sal die Here verantwoording eis. Eina. So ons het almal 'n verantwoording. As jy die woord van die Here bestudeer en jy tel kennis op en die Here openbaar dinge aan jou en iemand vra jou 'n vraag rondom die woord van God en jy deel dit met daardie persoon, is jou verantwoordelikheid om dit reg oor te dra soos die Here dit op jou hart gelê het. Moenie links of regs daarvan afwyk nie. Maar kom ons lees, ek gaan Hosea 4 verse 1 tot 9 vir ons voorhou. Hoor die woord van die Here, o kinders van Israel, want die Here het 'n regsaak met die inwoners van die land, omdat daar geen trou en geen liefde en geen kennis van God in die land is nie. Hulle sweer en hulle lieg en hulle moor en hulle steel en hulle pleeg oorspel. Joh, wat 'n aanklagte is daar nie teen hulle gebring nie. Hulle breek in sodat bloedbad aan bloedbad raak. Daarom treur die land en alles wat daarop woon kwyn weg, die wilde diere in die veld en die voëls van die hemele, ja, ook die visse van die see kom om, en dit as gevolg van die mens. Laat net niemand met ons twis of ons berisp nie, nogtans is jou volk soos die wat met die priester twis, daarom sal jy struikel bedags en ook die profeet saam met jou struikel in die nag, en ek sal jou moeder te gronde laat gaan. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis, omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my die priesterampt nie sal bedien nie, omdat jy die wet van God vergeet het, sal ek ook jou kinders vergeet. Eina. Hoe meer hulle vermenigvuldig het, des te meer het hulle teen my gesondig. Ek sal hulle heerlikheid in skande verander. Hulle hele lewe van die sondoffer van my volk en na diese ongeregtigheid verlang hulle siel. Daarom sal dit met die priester gaan soos met die volk. Ek sal by hom besoeking doen oor sy weë en hom vergelde na sy dade. Nou kom ons hoor wat sê die Here vir ons in Maleagi 2, hier vanaf verse 1 tot 8. En nou priesters, tot julle kom hierdie gebod, as julle nie gehoor gee nie, en as julle dit nie ter harte neem, om my naam eer te bewys nie, sê die Here van die leerskare, dan sal ek die vloek onder julle stuur, en julle seëninge in 'n vloek verander. Ja, ek het dit reeds vervloek, omdat julle niks ter harte neem nie. Kyk, ek sal julle nakomelinge bedreig, ek sal mis op hulle gesigte strooi, die mis van julle feeste, en hulle sal julle na die mishoop dra, en julle sal gewaar word dat ek hierdie gebod gestuur het, dat dit met my verbond kan wees met Leefie, sê die Here van die leerskare. My verbond met hom was die lewe en vrede, en ek het die aan hom gegee tot vrees, en hy het my nie gevrees, en vir my naam nie gebewe nie. Betroubare regsleer was in sy mond, en onreg is op sy lippe nie gevind nie. In vrede en opregtheid het hy met my gewandel, en baie mense het
hy van ongeregtigheid teruggebring, want die lippe van 'n priester moet kennis bewaar en uit sy mond word onderrig gesoek, want hy is die boodskapper van die Here van die leerskare, maar julle het van die weg afgewyk, julle het baie deur julle onderrig laat struikel, julle het die verbond met Leefie verbreek, sê die Here van die leerskare. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, Here, ons pleit by U, dat ons U nooit sal verlaat nie. Here, want dan sal ons omkom. Here, ons bid dat ook, dat die woorde wat U in ons mond gelê het, Here, en die seëning wat U oor ons het, Here, dat ons dit sal deel met ander, en dat hulle harte oop sal wees, ontvanklik sal wees vir die woord van God, en dat hulle dan sal doen wat U woord sê. Ons loof U, ons prys U, ons eer U groot en heilige naam. Amen en amen.